Goeiedag. Ek nooi jou om saam met my stil te word en na te dink oor die roeping wat op my en op jou lewens is. Die bekende Christenskrywer Alan Hirsch het 'n blog geskryf met die titel Don't be a lone ranger. In hierdie artikel beklemtoon Hirsch die boodskap wat Paulus in al sy pastorale briewe skryf, naamlik dat ons as die kerk sy doel regtig verstaan wanneer ons dit wat ons bely uitleef. En ons is die kragtigste agent vir transformasie, juis wanneer ons identiteit verstaan. So ons het die grootste impak op die wêreld wanneer ons weet waarvoor ons gemaak is, ons bestaansdoel verstaan. Dit is God se droom vir die kerk. Om verandering, vernuwing, bekering in die wêreld te bring. En die kerk het bestaansreg, ons hoef dit nie uit te dink nie. God het ons missie vir ons gegee. So verder leer die Bybel ons hoe om hierdie groot werk wat God ons gee effektief te verrig. Ons lees so ietsie daarvan in Efesiërs 4 vers 11 tot 12. En dit is die gawes wat hy gegee het. Apostels, profete, evangeliste, herders en leraars. Sy doel daarmee was om die gelowiges toe te rus vir hulle diens en vir die opbou van die liggaam van Christus. So Christus bemagtig gewone, individuele mense met hierdie inspirerende geestelike gawes. Hierdie gawes wat groot werk kan verrig. Maar die individuele Christene is nie geroep om, soos Hirsch dit stel, lone rangers te wees nie. Wanneer hierdie mense hulle gawes in die liggaam van Christus beoefen, dan bou hulle iets groter as hulle self. Hulle bou 'n alternatiewe gemeenskap. So die keuse om nie net 'n byeenkoms van gelowiges bloot by te woon nie, maar eerder aktief jou gawes daar te beoefen, beteken dat jy help om 'n spasie te skep waar mense prakties kan oefen om God lief te hê, prakties te oefen om mekaar lief te hê, ander mense lief te hê, die wêreld lief te hê. Ek sê oefen, want ons kry dit nie altyd reg nie. Maar dit is juist die doel van die gawes, om mekaar te help om die evangelie nie net te bely nie, maar ook te leef. Hoe beter ons dit reg kry om dit wat ons glo te leef, hoe meer kry ons die geleentheid om vir die wêreld 'n ander tipe lewe te wys. En hierdie aktiewe, alternatiewe, anderste gemeenskap is baie kragtiger as net een preek. Dit is kragtiger as net woorde. Dit is kragtiger as net een getuienis. So 'n gemeenskap wys ons hoe dit lyk wanneer die Here se wil op die aarde geskied soos in die hemel. Die idee is dat God sy gawes nie vir individue se onthawe gee nie, maar juis om die kerk op te bou sodat dit teen hierdie idee van individualiste kan indring. Die westerse wêreld sê vir ons, ons moet net fokus op onsself, op die individu. Maar God se boodskap is, daar's iets groter aan die gang as net jy en jou lewe. God roep ons nie om in isolasie te lewe nie, maar binne die liggaam van Christus. God se verbeelding is soveel groter as ons sin. Ons kan werklik 'n groot impak maak, maar slegs wanneer ons mekaar vind en dit saam doen. Die wêreld kan makliker glo in vergifnis as daar 'n gemeenskap is wat lewe uit die vergifnis wat hulle van God ontvang het. 'n Gemeenskap wat die lewe en leringe van Jesus regtig beliggaam in moeilike omstandighede. Dit is 'n gemeenskap wat aantreklik is vir 'n eensame
en 'n verlore wêreld. Juis in hierdie wêreld waar mense eensamer is as ooit. Hoe goeie nuus is dit as daar 'n gemeenskap is wat sê kom wees deel van ons wat oefen om lief te wees vir almal, ook jou. Dietrich Bonhoeffer en Henry Nouwen herinner ons dat God ons die kerk maak. God gee ons al die gawes wat ons nodig het om hierdie radikale alternatiewe gemeenskap te wees wat ons geroep is om te wees. En hoe meer ons opdaag vir die liggaam van Christus, hoe meer word ons wie God sê ons is. God het jou ontwerp vir invloed, vir verandering, vir impak, reg hier en reg nou. Maar jou storie van genesing en van verlossing het die potensiaal om ander se stories te bereik. Jou gemeenskap is arm sonder jou storie, sonder jou invloed, sonder jou gawes. Mag die Here jou byvoeg, jou met al jou gawes, by 'n gemeenskap wat radikaal alternatief kan wees en hoop bring in die uithoeke van die aarde. Kom ons bid saam. Here, gee ons die moed om te deel wat ons van U ontvang het, sodat ons werklik kan beliggaam dit wat U ons as kerk geroep het om te wees. Amen.